Heinz Winkler het 17 jaar gelede naam gemaak as die heel eerste Idols SA wenner en sedertdien het sy loopbaan net van krag tot krag gegaan. Hy en sy vrou Alette Johani het onlangs groot nuus gehad om te deel en ek was soos het Westo om meer uit te vind. As jy bal, mik vir die pen. 17 jaar gelede was Heinz Winkler die heel eerste Idols SA wenner en sedertdien ry hy op die kruin van sukses met 6 albums, 3 Guma, 3 Sama toekennings en 'n hoofrol in die internasionale musiekblyspel Rent. Die wenkbroue het dus gelig toe Heinz 5 jaar gelede besluit het om kommersiële musiek te groet. Hy wou net op Christelike musiek en die bediening fokus. Hy het sy veilige lewe in die noorde vaarwel geroep en om hier in Somerset West kom vestig. Jy het Johannesburg hiervoor verruil. Hoekom? Man, die kort antwoord is, want ons glo die Here het so gesê, dit het einde 2013 begin, toe ek en my vrou saam 'n vroueoggend in Boreesburg gedoen het. Ek het gesing en sy het gepraat, ons het oorgebly in Riebeeck Kasteel, ons het so teruggery deur die pragtige Boland en dit was regtig een van daai pragtige Oktobermaande. Ons het net so rond gekyk en vir mekaar gesê, hier's mense wat hier bly, permanent. En ons is in Joburg. Jy was baie suksesvol kommersieel, veral na Idols. Jy het 'n handelsnaam geword en jy het besluit om dit ook vaarwel te roep. Hoekom? Ons derde seentjie Ruben is in Maart van 2014 gebore en toe kort daarna toe kom my platekontrak tot 'n einde en ek kon dit hernie of besluit om dit nie te hernie nie en ek het toe gaan bid daaroor en my vrou gepraat en ons het net gevoel die Here sê ek moet dit nie hernie nie, ek moet onafhanklik gaan. Die gevolg daarvan as jy in die musiekbedryf is en jy trek van Joburg Kaap toe en jy verlaat jou platemaatskappy wat connected is aan al die tydskrifte, TV-programme, al daai goedes. Dit voel asof die hele industrie so half terugstaan en my brood en botter is maar vertonings en die besprekings het begin afneem en finansieel het dit regtig begin moeilik gaan. En obviously bevraagteken jouself, jy bevraagteken jou besluite, maar ek en Alette het gereeld gebid oor gepraat oor en net weer by die punt gekom. Nee, ons het woord gekry, ons het bevestiging gekry. So ons moet net vashou en vasbyt. Dit is wat geloof is. Geloof en vertroue, nê? Next level. Ja. Heinz het reeds sy eerste Christelike album The Raw uitgereik wat deur Daniel Ornelis in Nashville vervaardig is. Hy was onlangs weer in Amerika om saam met Daniel aan nuwe liedjies te werk vir sy nuwe album. Daniel is amazing. Hy's 'n mens, hy's hysteries snaaks. Jy lag die hele tyd vir hom. Hy's goed met mense, goed met networking. Sy kry dit om saam met hom te werk. En toe kom die eerste album en dit was baie goed ontvang. Dit was so 'n wonderlike ervaring om te gaan en liedjies te skryf saam met die mense met wie hy my connected daar was net so 'n wonderlike belewenis. Ek het soveel geleer, soveel gegroei. Ja, ons het absoluut talentvolle skrywers in Suid-Afrika. Ek stry nie daarmee nie. Maar om saam met mense te skryf wat die bedryf ken, die klank ken, weet waarvoor dit gaan, dit is alles reeds daar reg. En hulle is gewoond daaraan. Hierdie mense staan op en skryf 2 songs 'n dag. Dis wat hulle doen. So vir my om 'n week lank te gaan en elke dag 2 skryfsessies te hê, slaat net in by wat hulle in elk geval doen en aan die einde van die week kan ek huis toe kom met 8, 9 of 10 splinter nuwe songs. Nou is dat die tweede album waaraan julle werk. Kom ons praat 'n bietjie daaroor. Wat is die naam van die een? Op hierdie stadium is dit No Boundary. En die rede daarvoor is dat ek 2 jaar terug was ek ook in die VSA om 'n vertoning te gaan doen in San Jose en ek het 'n paar dae afgeknyp in Nashville toe gegaan en so lank begin skryf aan wat ek gehoop het sal 'n volgende album toe al wees. Maar tyd het nou al verloop, maar ons het nog steeds daai 'n paar songs geskryf van daai trip en een van hulle was die song No Boundary. En dit is net vir my so 'n sterk song met so 'n kragtige boodskap. So dit gaan waarskynlik die titel wees en dit gaan daaroor dat daar's geen grens aan God se genade. Terwyl Heinz deesdae ook fokus op sy nuwensgewende organisasie Love Key, het Alette haarself ook oor die jare gevestig as stylis en voorkomskonsultant. Sy bied landwyd werkswinkels en kursusse aan, het meer as 21.000 volgelinge op Instagram en is die outeur van 'n hele paar boeke. Ek dink ek het nog altyd 'n liefde gehad daarvoor. Ek kan onthou toe ek klein was, 5-6 jaar oud, het ek my pakkies vir die kerk reggesit elke Saterdag. So ek het 'n absolute liefde daarvoor gehad, maar nog steeds nooit gedink
dit gaan van my gebeur nie, of dat dit een toekomst of een loopbaan is nie. So wat precies behels dit? Kom vrouwens na jou toe, hoe gaan jy te werk? Ja, meeste van die tyd kom hulle na my toe, vrouwens en mans. Mans is bietjie die minderheid, maar hulle is die lekkerste kliënt. Ek love het om so met mans te werk. So hulle kom na my toe gewoonlik en dan sê hulle vir my, ek is in een verknorsing, ek weet nie wat om te dra nie, ek het een nieuwe werk, ek het nog net een baba gehad, daar is altijd een rede hoekom hulle kom. En dan gaan ons hier proces vir ons, hulle deur die stappen vat en sê, okay, kom ons vind uit wie is jy, wat pas by jou life, watse kleure pas by jou, en dan kan ons gaan shop wat ek love, en dan spendeer ek alle mense se geld, en dan krijg ek nog steeds die bevrediging, en dan, jy kan een full makeover doen, jy kan stukkie vir stukkie doen, sessie vir sessie, maar dan het ek ook groepen, ek doen masterclasses reg oor die land, waar ek na een dorp toe gaan en sê, okay, ek het saterdag, sê nou maar die 21ste juni, masterclass in Pretoria, mense kan kaartjies koop, en dan sien ek so 30, 40 vrouwens op 'n slag, waar allemaal een consultatie kry, allemaal se kleur word uitgewerk, allemaal se lichaamsvorms word uitgewerk, so dit help hulle, want hulle betaal baie minder, en ek sien een klomp mense, so dit is my lekker, dat ek baie mense kan help op een slag. Ek is bezig met die dagstukkie boek wat middel volgende jaar sal uitkom. Vir vrouwens, ek love die feit dat ek ander vrouwens ingebring het, bekend, onbekend, vet, maar, oud, lelik, en allemaal een onderwerp of een klop onderwerp gegeet en gesê, sê vir my, wat denk jy van vrees, en van die toekomst, en van ma wees, en van getroude lewe, en van seks, en van dit en van dat, en dan bring ek hulle opinie in, en dan skryf ek my opinie, en is ietsiekie om oor te top, en net om te hoor, is nie een eendimensionele boek nie, het is vir my lekker om te weet, dat is een klomp vrouwens wat eintlik saam gewerk het om dit te maak gebeur. So die Winklers het natuurlijk baie, baie groot nies, en ek gaan vir julle vrou om dit te deel. Wie? Wie gaan dit sê? Ek denk jy moet dit doen. Jy is die een wat zwanger is. Well done. Goed, wel gedaan. Inderdaad, 4 babas. 4? Eerstens baie. Nee, dit klink ook jy 4 verwag. Jy moet sê, ons verwag nummer 4. Ons vierde baba. Ah, sy. Wat as het 4 was? Oh my word. Dan is gehaard op vir die berge. Lekker my twitching. Maar baie, baie geluk het jylle dit beplan. Dankie. Eerlijk waar? Nee. Dit was nie beplan nie, maar ons is baie dankbaar en baie opgewonde. Maar dit was ook een droom. Na nummer 3 het sy vir my gesê, ons is nou, hierdie fabriek maak net toe. En sy was selfs, ek moet vir die operasie gaan, maar ek het net geweier. Ek het te veel stories van vrienden gehoor, hoe dit rarig is. En ek het nog in my achterkop gehad, miskien een dag. Ek het een goeie story, ek het vir hom gesê, ek was so sterk gevoel dat ek nie nog kinders wil heen nie. Ek het gesê, Jesus moet self aan my verskyn, ek ga nie eers engel vat nie. En toe gebeur het, toe sê my vriendinne vir my, nou wat het van die story geword, toe sê my ander vriendin, my het Heinz nie Jesus gespeel op een bestaan. Toe sê ek soos, dammit, ek moest al sê het Paulus. Dis een goeie een. Alette, hoop jy op een dochter, ek het al. Ek het een gevoel, dit mag telke ook pinkie niekie wees. Kijk, as die geloof van een kind so sterk is soos die Bybel sê, dan gaan dit een dochterkie wees, want Simeon en Ruben bid nou al vir 2 jaar vir een baba sissie. Sissie! Hulle al 2 sissies, ek het geen idee vir wie nie. Die kans is baie goed. Hulle wil nie hulle speelgoed deel, graag nie. Kijk in die na. Heinz en Alette het elk al eie vastra plek in die bedrijf gevind en is super suksesvol en saam maak hulle 'n formidabele span.